En hier is môre se weervoorspelling vir die 21ste. Ons kan bietjie reën verwag in die sentraal noordooste van die Namibië en ook die sentrale hoogland. So dis daarom goeie nuus. En die temperature in Kaapstad môre 16-27, so hier in Windhoek bly 18-34 en die temperature verswak op Moon 14-22. Want ons Jakarta 21-36 en dan in die ooste 17-36 met die plek wat die warmste in die land is, Maputo met 'n minimum van 22 en maksimum van 40 grade. Geniet jou Dinsdag en ook natuurlik môre 'n Woensdag. Geniet jou Woensdag want ons kan dalk 'n bietjie reën kry wat vir ons voorlê vir môre, die 21ste.